Welkom julle. In hierdie video gaan ons na die langklank, die dubbelklank en twee konsonante kyk. Die vyfde reël is dubbelklankwoorde wat met 'n D eindig. In hierdie tabel sien jy woorde koud wat verander na kouer as en dan die koudste. In die vergrotende trap sal die D wegval en 'n ER aan die einde kry, sodat die antwoord kouer is. In the second step, the D falls away and add an ER to the word. In die oortreffende trap sal die woord koud 'n STE aan die einde kry, sodat die antwoord koudste is. In the third step, you'll add a STE at the end of the original word. Kom ons lees die sinne met die voorbeeld koud. Durban is koud in die winter. Maar Pietermaritzburg is kouer as Durban. En Midlands is die koudste. Die sesde reël is dubbelklank of langklankwoorde wat met 'n F eindig. In hierdie tabel is daar twee voorbeelde. Die eerste voorbeeld is doof wat verander na dower as en dan die doofste. Die tweede voorbeeld is lief wat verander na liewer as en dan die liefste. As dit 'n langklankwoord is, soos doof, sal die een vokaal wegval. Die F sal vervang word met 'n W en sit 'n ER aan die einde, sodat die antwoord dower is. If it's a long sound word, the one double vowel will fall away. The F will be replaced with a W and you'll add an ER. As dit 'n dubbelklankwoord is, soos lief, sal die F vervang word met 'n W en sit 'n ER. If it's a double sound, meaning two vowels that are not the same, the F will change to a W and add an ER to the word. In die oortreffende trap sal die oorspronklike woord 'n STE aan die einde kry. In the third step, you'll add a STE at the end of the original word. Kom ons lees die sinne met die voorbeeld lief. Ek is lief vir al my vriende. Maar ek is liewer vir my ouma en oupa. En ek is die liefste vir my ouers. Die sewende reël is dubbelklank of langklankwoorde wat met 'n G eindig. In hierdie tabel sien jy twee voorbeelde. Die eerste voorbeeld is hoog wat verander na hoër as en dan die hoogste. Die tweede voorbeeld is moeg wat verander na moer as en die moegste. As dit 'n langklankwoord is, soos hoog, sal die een vokaal en die G wegval en sit 'n ER aan die einde. Onthou om deeltekens op die E te sit. If it's a long sound word, in the second step, the one double vowel and the G will fall away and add an ER. Remember to put the two dots on the E. As dit 'n dubbelklankwoord is, soos moeg, sal die G wegval en 'n ER aan die einde kry. Onthou om deeltekens op die laaste E te sit. If it's a double sound word, the G falls away and add an ER in the second step. Remember to put the two dots on the last E. In die oortreffende trap sal die oorspronklike woord 'n STE
aan die einde kry. In the third step, add a STE to the original word. Kom ons lees die sinne met die voorbeeld hoog. Die eerste bal bons hoog. Maar die tweede bal bons hoër as die eerste bal. En die derde bal bons die hoogste. Die agste reël is twee konsonante aan die einde. In die tabel sien jy die woorde bang, wat verander na banger as, en die bangste. Wanneer jy woorde in die vergrotende trap verander, moet jy eers kyk of dit 'n kort klank, 'n lang klank of dubbelklank is, voor jy 'n ER aan die einde sit. Before adding an ER to the word, you'll need to check whether it's a short sound, a long sound, or double sound first, so that you can apply these rules as well. In die oortreffende trap, sal die woord bang 'n STE aan die einde kry, sodat die antwoord bangste is. In the third step, you'll add a STE at the end of the original word. Kom ons lees die sinne met die voorbeeld bang. Ek is bang vir die donker. Maar my vriendin is banger as ek. En my sissie is die bangste. Hier is 'n paar voorbeelde van die vier reëls in die video, wat jy kan probeer, of jy kan voorbeelde van jou eie doen. Sterkte!